Baie welkom by Melk in jou teetyd. En so rukkie gelede het ek die voorreg gehad om een van die Noma kampe by te woon. En dit was vir my 'n baie interessante ervaring gewees. Nou ek is nou nie eintlik 'n kamper nie. Ek is so 'n bietjie uit my gemaksone, so dit is regtig vir my 'n uitdaging om te gaan. Maar ek het gegaan want my 'n vriendin het my saamgenooi en toe gaan ek en ek het alles so uitgekyk want ek moet mos nou seker maak hierdie ouens is legit, nê. Ek meen, mense weet nie wat hulle glo nie, wat hulle doen. En ek terg net, maar dit was vir my 'n baie goeie ervaring. Dit was vir my lekker kamp gewees. Ek het 'n ou vriend weer raak geloop, so dit was nog 'n bonus gewees. So ja, maar die mense wat die kamp aanbied, was vir my baie interessant. En ek het besef dat die Here gebruik gewone, stikkende mense om fenominale werk vir die Here te doen. Mariska, dankie dat jy weer om my kuier. Ek het laas keer al die vorige ander kere weer vergeet om vir jou dankie te sê. Wat jy's my ou steunpilaar. Dis altyd 'n groot my linker regterhand te wees. Jou linker en jou regterhand. Ja. En dit is vir my so interessant dat die Here gewone mense gebruik. Ja. Ons hoef nie te perform nie. Ons hoef nie weet grade te hê of fenominale sporthelde te wees om iets vir die Here te doen nie. Presies. Ons moet net 'n gewillige hart hê. Ja. Ja, en dit is vir my lekker en is eintlik hoe kan ek sê dit gee vir mense hoop dat jy weet, mense dink altyd want mense kyk op na ander mense en dink jy weet mens vergelyk jouself. Nou dink jy, hoe gaan mens wil so graag iets vir die Here doen? As 'n mens nou kind van die Here is, almal wil graag iets vir die Here doen, is dit nie? Ja. En dan dink 'n mens, jy weet, hoe gaan die Here my gebruik? Wie's ek? Wat het ek? Maar daar's iets in jou en daar's 'n getuienis in elke een van ons wat die Here wil gebruik om iemand anders se lewe aan te raak, is dit nie? En dan ons gas vandag ook is so net so 'n persoon. Haar naam is Patsy Hubert. Nou sy het 'n getuienis wat ek dink baie mense aanklank by kan vind tot 'n mindere en 'n meerdere mate, want dit getuig oor die Here se genade en hoe groot hy is. En in Hebreërs 13 dink ek praat dit van dat die Here ons nooit sal verlaat nie. En dit is deel van haar getuienis en dit was my so mooi toe ek het gehoor het van hoe groot die Here se genade is. Selfs al dwaal ons hoe ver af of al maak ons hoe droog, daar is hoop en as ons regtig met opregte hart na die Here toe kom en ek probeer nou dink aan wat is repent in Afrikaans. Verootmoediging, dan gaan die Here jou terug ontvang en hy gaan met oop arms jou terug ontvang. So Patsy, dit is vir ons so lekker om jou vandag hier by ons te hê en jou getuienis met ons te kom deel. Dit is soos ek gesê het in die intro, dit is regtig 'n storie wat ek dink vir baie mense hoop gee dat jy is nooit te ver weg van die Here af vir hom om jou terug te vat nie. Amen. Ja, wow, baie dankie dat ek hier kan wees. Dit is my so groot voorreg en eer om vandag my getuienis te kan deel. Dankie. Maar kom ons val sommer met die deur in die huis. Wie is Patsy? Wel, Patsy is net 'n gewone huisvrou wat die Here gebruik. Ek het 3 pragtige kinders en ek het 'n amazing man wat my ondersteun in alles wat ek aanpak. Ek is baie lief vir diere. Ek het die hele huis vol van hulle. Ek het 3 perde waaroor ek mal is. In die huis, die perde? Nee, die perde is daarom nie in die huis nie. Die perde is in die veld. Het jy dit ook gesien? Ek het tot 3 jaar terug toe, was ek nog voltyds, het ek gewerk. Die Here het ons Pretoria toe geskuif en ek het die voorreg gehad om huismama te word. En nou is ek en my man voltyds in die bediening en ons hou vroue en manne in huwelikskampe reg deur die jaar. Sjoe, dit is wonderlik. Ja. Maar jy was nie altyd in die bediening gewees nie, jy het nie altyd die Here voluit gedien nie. Nee. Maar het jy in 'n Christelike huis groot geword? Nee, glad nie. Nee, ons het daar was bietjie godsdiens gewees, ons het Bybel gelees en ons was in 'n kerk gewees, maar ons het nooit regtig in verhouding gestap met die Here nie. En hoe was jou kindertyd? Was dit goed of? Nee, ek het in 'n gebroke huis groot geword waar my ma en my pa op 'n baie toe ek 'n baie jong ouderdom was, is hulle geskei. Ek is op 'n jong ouderdom is ek ook gemolesteer.
So ja, ons het nie altyd 'n goeie ervaring gehad nie, maar ag die Here laat alles net ten goede mee werk. Mm. Hy het alles kom omdraai en ek kan dit vandag gebruik en ek kan getuig en ek kan ander mense help wat daardeur gaan. Ja. Maar sou jy sê daai goeders het jy ooit daarmee gedeel as 'n groot mens of as 'n kind? Ja, ek dink as 'n mens ouer word en soos wat ek in die huwelik ingestap het, beide ek en Peer kom uit gebroke huise uit en ons het met baie bagasie in die huwelik ingestap en dit bring chaos in 'n mens se huwelik. Jy kan nie met bagasie instap en dink alles gaan okay wees nie. Jy kan nie sonder die Here instap in enige iets in jou finansies, jou huwelik en dink dit gaan okay wees nie. Jy het nie die Here gedien toe jy getroud is nie. Nee, glad nie. Okay. Ons het geweet van hom, maar ons het nooit in verhouding gestap nie. Ja. So ek en Peer is toe getroud. Ons het swanger geraak voor ons getroud is en ons is in die huwelik in en ons so 'n paar jaar toe toe kom die torre af en ons huwelik het uit mekaar uitgeval en ek dink daar besef 'n mens dat ons kan dit nie sonder hom doen nie. Ons het nou ons amper 2 keer geskei is, het ons gegaan vir trauma behandeling en bevryding want ons het nie in 'n huis groot geword waar ons 'n verwysingsraamwerk gehad het van hierdie dinge of 'n fondasie waarop ons kon terugkyk om te sê okay, dit is hoe jy die huwelik doen of ons doen dit saam met God. Ons het nooit die woord van God geken nie. En soos die woord van God sê my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. So ons huwelik het uitmekaar het geval 2 keer het ons dit op ons eie probeer doen. En jy kan nie, jy kan niks sonder God doen nie. En ons huwelik het mekaar uitgeval. Hoe lank was julle getroud toe dit gebeur het, begin gebeur het? Weet jy, die eerste keer was ons seker so 7 jaar getroud. En 9 jaar later weer toe val ons huwelik in mekaar. Maar wat vir my interessant, en ek weet nie, baie mense gaan dalk nie daarvan hou nie, maar jy sê julle moes trou. Ja. Maar daar het 'n effek op 'n mens se huwelik. As jy dit nie gaan vergifnis gaan vra by die Here nie. Yes, dit is absoluut so en dit het ook 'n impak op die kind. Ek het 'n vriendin, ons sê altyd buiteegtelike kind, maar sy sê dis eintlik net die ouers wat laat is want die Here weet daai kind is geroep en sy het eintlik 'n baie mooi profetiese salwing op haar lewe. En ons het geweet, want Peer het ook gebid voor die tyd, so dis nie net dat ons moes trou nie, ons het geweet, die Here het ons geroep vir mekaar, hy het ook woord in die Bybel gekry, dat ek sy trouvrou is, maar al hierdie dinge veroorsaak komplikasies en goed en in jou huwelik, en as jy nie daarmee deel, en as jy nie bely voor die Here, van al hierdie dinge nie, dan gaan dit 'n ripple effek op jou huwelik hê. Dit is eintlik meer 'n geestelike ding, want dit is mos daai deur wat jy oopgelaat het, oopgemaak het. Dit is absoluut. Maar okay, toe julle nou die eerste keer julle struwelinge of moeilikheid gehad het in die huwelik, wat het julle toe gedoen om dit het julle toe vir berading en bevryding gegaan? Nee, weet jy, ons het toe iemand het ons verwys na die Bambi kampe toe en dit is hoekom dit ons hart ook is, want ons het rarig baie baie rarig hulle het ons gehelp, ons het rarig baat gevind by die Bambi kampe, hulle het ons rarig gelei, ons het baie die sprekers en die goed wat daar was het ons rarig kom help en ons vrymaking gebring, want weer eens soos ek sê, with a lack of knowledge gaan die Here se mense ten gronde en dit was maar net a lack of knowledge en hierdie kamp het vir ons so baie gebied want hulle praat oor rarig goed dat jy nie in die kerke hoor nie, goed dat jy nie alledaags hoor nie. Soos wat? Weet jy wat, hulle praat oor sielsbande, selfde waarmee ek en Peer gesit het ook, hulle praat oor huwelike, hulle praat oor kinders, oor voorvaardelike vloeke en al daai goed, waaruit ons soveel kon baat en leer. Ons het eers vir bevryding en traumabehandeling gegaan na die 2017 geval die tweede keer, want weer eens, nie almal wat in bediening stap, help mense altyd reg of identifiseer altyd met hierdie goed, of kan dit dadelik identifiseer nie. So ons het 'n regte pad gestap van genesing en vrymaking. Ja, maar dit is so belangrik, ek dink nie mense besef hoe belangrik
mens, jy weet, want allemaal het maar trauma in hulle kinderdae, allemaal het maar, jy weet, maar ek denk as een mens nie een gesonde verwysingsraamwerk het van hoe een gesonde huwelik lyk nie, en mens dink, mens gaan het so half wing, jy weet, jy gaan in het ingaan en dan gebeur goed, die lewe gebeur, jy weet, rekeninge kom of jy weet, kinders en dinge loop spanning. Nie altyd seepglad nie, daar spanning en dan begin die krapperigheid in die goeders en mens hanteer mekaar dan nie meer soos, jy weet, mens is dan nie meer in die verliefdheidsfase. Ja, verliefdheidsfase en mens vergeet, jy is eintlik vriende. Jy weet, laat die mens, en ek dink baie mense verloor mekaar daar en soos jy nou gesê het, op 7 jaar en dit is, denk ek, volgens statistiek een baie moeilike tyd, wat baie mense deurgaan, maar in 2009 jy het gesê, jy het geskei, maar jy het nie geskei nie, jy is uit mekaar uit. Ons het net uit mekaar, ek het by my ma gaan bly op daai stadium en ons het egskeiding aan die gang gehad, maar die Here het plan gehad, so die egskeiding is altyd vertraag en so dit het nooit gebeur nie, en voor dit kon deurgaan en finaliseer, het die Here die goed vir ons kom uitwerk. Ja, wat ek nou net aan gedink het, wat ek eintlik nou ook wou gesê het en vergeet het van, is, jy het nou gesê, Peer het gebid en woord gekry dat jylle vir mekaar bedoel is, en kyk, nou is jylle hier op hierdie breekpunt, en hoe nou het Peer verkeerd gehoor, en ek denk, dis waar baie mense dan sê, ok, maar dan het ek nou verkeerd gehoor, of, jy weet, dan skei hulle, ek het 'n fout gemaakt, ek het nie reg gehoor nie, in plaas van om deur te druk, en soos jy gesê het, waar mens dit nie sonder Here kan doen nie, dan deur te druk en by Here te hoor, Here, het ek reg gehoor. En dan, jy weet, so, want kyk, waar is jylle nou? En as jylle toe opgegee het, waar is jylle dan gewees het, en ek dink mense gee te gauw op. Dit is een algemene ding as jy kyk, dit is net makkeliker om op te gee, en omdat die mens nie daai verwysingsraamwerk gehad het nie, maar so sy pa en ma is uit mekaar uit my pa, so hoekom nie ek nie, en as die mens ook nie die regte sirkel mense om jou het, om vir jou te kom vertel, man, weet jy wat, druk deur, kom ons bid hierdie ding deur, as wat hulle sê, man, weet jy, los die ding, hy maak het moeilikheid, of hy sis, of hy so, of hy sal nooit reg kom nie, dan het die mens die verkeerde mense wat in jou ore fluister, so, ek dink dit is ook belangrik om by die regte mense uit te kom vir hulp, want ek dink daai mense se bedoelings is goed, maar omdat hulle nie 'n pad met die Here stap nie, gee hulle verkeerde raad, en dit maak net verdere skade aan die mens se huwelik. Ek wil by jou hoor, was dit jy wat wou ophou? Ja, ek het moet opgegee. Het jy moet opgegee, of was daar goed wat jy nie kon verwerk het, dat het vir jou soos moeilik was om in hierdie verhouding te bly nie? Hoekom wou jy opgee? Peer lyk nou aan ons ouer. Ja, weet jy, soos ek sê, ons het altyd met bagasie ingekom, en die mens het 'n prentjie, ek dink, ek sê altyd, mense het hierdie sprookies prentjie, mense het met hierdie idee groot geword, wat hy wil ek gaan wees, hierdie prins op 'n wit paard, en ek is paardmal, so, hierdie prentjie het reg gesit vir my, en ek het hierdie prins op 'n wit paard, wat my gaan kom red, en hy gaan my kom trou, en happily ever after, en dan kry jy Shrek op 'n donkie wat al aankom, en jy weet nie om hierdie persoon te hanteer as dit daar kom nie, maar verstaan jy, dit is, hy is ook net gebroken gewees, hy het ook tekortkome gehad, en ek denk ons is baie vinnig in huweliksmaats as die vonke begin spat, om te sê ek het fout, mens wil altyd ander mense se foute uitwys, hy het ook nie 'n verwysingsraamwerk gehad om op groot te word, om 'n man in God te kan wees nie, so vir my het hy baie tekortkominge gehad in die huwelik, en ek was baie vinnig my vingers, ek het self met 'n Jezebel gees gesit, wat ook afbreek maak in 'n profeet of in 'n koning van die huis, en dit is maar sulke punte wat jy begin tekortkominge sien, jy begin fout sien altyd by jou maat, om te sê, maar hy kan nie dit doen nie, hy kan nie hierdie doen nie, en dan glo mense al hierdie leens, en dan wil jy wegbreek maak, want jy wil altyd beter gaan soek, en dit is nie altyd beter nie, die gras lyk altyd groener aan die ander kant, of jy gaan 'n beter man kry, of gaan, ons elkeen het 'n tekortkom, ons is nie perfect nie, dis hoekom Jesus vir ons aan die kruis gesterwe het, en ek dink, dit was een van my grootste redes,
hoekom ek toe nou wil skei, want hy het al hierdie tekortkominge en hy voldoen nie aan my behoeftes nie. Mm-hmm. En eintlik was dit maar net ons altwee is gebroke in hierdie huwelik ingestap en ons altwee het tekortkominge. Nie een van ons was regtig dit wat die Here ons geroep het om vir ons maat en die onkunde wat jy het. Ja, en jy kan nie gee wat jy nie het nie. Exactly. Jy weet nie wat jy kort nie. Jy weet nie waar jou tekortkoming nie, want omdat ons gesê het, jy het nie een goeie verwysingsraamwerk gehad nie. Maar hy het eerst tot bekering gekom. Ja. En hy het toe vir jou gebid. Ja, dit was eintlik so amazing, want na hierdie hele tydperk, as hy met my gepraat het oor die Here, het ek sommer gerebelleer. Ek wou niks weet van hierdie man met sy Bybel nie. En hy die een dag het hy gesê, kan ons net praat. Nou kyk, as Pien met my wil praat, Jezebel is die dochter van Baal, wat God van storms is. Nou kyk, Jezebel kan een storm opsit as jy bykie teen haar opgaan. En as hy met my oor die Here wil praat, dan raak ek sommer woes en wild. En die dag het hy rare gebid vir die Here, en hy het vir die Here gevra my rustig te maak en kalm, en ons het toe nou gaan sit en praat, en hy het by my ma se huis aangekom, en dit was amazing, want ek kon dadelik die verandering in Pierre sien, mens kan nie jou vinger daarop druk nie, maar daar was 'n sagtheid en 'n liefde, wat ek ook gesoek het, en daar het ek besef, rarig, hy het sy hart verander, want baie keer is ons in die huwelik dan, die man sê so, hulle wil ding net fix en oplos, so, hy, dan sê ons sal verander, ons sal verander, maar daar die was 'n duidelike verandering, in vlees en gees kon ek dit ervaar, ja. Tjo, dit is ongelooflik, en wat en jy, is die Here. Dit is die Here, maar wat jy van getuig het, wat vir my nogal iets fenomenaal was, is die feit dat jy sê, jy is bevry, van een gees van Jezebel. Ja. En want daar is so baie mense, nie net vrouwens nie, mans ook, wat rondloop met die gees, en wat nooit vrykom daarvan nie. Hoe het dit gebeur? Jezebel is een gees, wat meeste van die mense, jy kan dit nie uitdryf nie, ek as persoon moes bely, van my sondes, en dit is rarig makkelijk, want dit is een gees wat oorneem, en rarige wyl oor jou sit, jy kan nooit verkeerd wees nie, jy aanvaar nie verantwoordelikheid vir jou aksies nie, en dit is een gees van destruction, hy bring dood oor een mens, en gelukkig, ek dink wat my saving grace was, is ek het die Here geken voor hierdie ding my baie hard geslaan het. En ek dink as een mens op 'n punt kom, en daai gees bring verwoesting, en ek was op my laagste laag, en ek kon teruggaan na die Here toe. Ek dink het Jezebel gees, omdat dit 'n trotse ding is, is een mens, kan een mens, jy sikkel om te sterf in jouself, so dis een rarig, al hoe jy kan ontsla raak, is om jou te bely voor God, en vir die gees self instructie te gee, om te sê, nou moet jy gaan. Ek was, deur al hierdie goed is, het ek gegaan, en ons was op een huwelikskamp gewees, en ek sal nooit vergeet, hoe ek daar gelê het, en ek dink dis ook nie die Heilige Gees, wat 'n mens kan lei daardeur, want ek het nie die kennis gehad, hoe om hierdie gees te veg nie, in daai tyd het die Here vir Pierre kom oprig, en hy het dit kom openbaar, dat ek met die Jezebel gees sit, en maar vir my, wat met die gees gesit het, wat eintlik met die wil sit, en niks wou hoor en weet nie, het die Here my kon aanraak, ek het op die grond gelê, ek sal dit nooit vergeet, en die Heilige Gees het instruksie gegee om te sê, jy is nie meer welkom hier nie, jy moet gaan. En na dit moes ek in 'n 3 maande isolasietydperk ingaan, want dis maklik vir soos wat as 'n mens gaan gym, het jy muscle memory. Selfde met die gees, jy sit nog met muscle memory, so om terug te val in daai gewoontes en goed, is baie maklik. So ek het my 3 maande na dit, het ek rarig 'n magt om mense gehad, wat my ondersteun het, wat vir my gebid het, en wat ek myself geïsoleer het en my band met die Here versterk het, so dat ek sterker kon opstaan, maar volgens, ek het eendag na iemand se preek geluister wat hulle sê, slegs 1% van mense wat met hierdie gees sit, kom vry, en dit is eintlik vir my hartseer, want dit is nie ligte boere muziek nie, had ek het so sê, ja. Maar op daai musikale noot gaan ons ongelukkig moet groet, want ons tyd is uit, maar ons gaan nie net hier stop nie, ons sal aangaan, en dan moet julle volgende week weer inskakel om verder te luister. Tot ziens. The long-awaited Embraced by Grace Guide, Volume 1 is finally available.
This foundational volume is packed with biblical truth in a way that is easy to read and understand. The beautiful illustrations throughout the book makes it fun and easy to read, even for those who are not avid readers. This first book of three volumes contains chapters that every believer needs to grasp, like the supernatural realm, salvation, baptism, body, soul and spirit, Father, heart of God, prayer, praise and worship, and into the Word. This book is a valuable evangelical tool and makes for a great gift. The first volume is available for the low price of 200 Rand, postage excluded. Please use the details on screen to place your order.